Goeiemorgen en hartelijk welkom bij vanmorgen se uitsending van die erediens. Ons geloof en vertrou dat ons ook allemaal saam nader aan ons Here sal groei en dat die elkeen ook die nieuwe vrijheid wat inperking vlak 4 meegebring het ook gebruik en geniet, mag ons ook in ons saamwees in daardie opsig alle eer aan die Here bring. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanmorgen weer so saam in die naam te vergader, om saam die naam te loof en te prys, die naam groot te maak en die heerlik te maak, omdat die lof en die prys van ons harte aan u en u alleen toekom, omdat u die enigste een is wat lofwaardig, prysenswaardig is. Daar is u wat alles wat is en was en ooit sal wees gemaak het en onderhou. Dis u wat die heel al in die palm van u hand vashou. Dit is u wat alles wat leef en beef regeer. Ja, u is koning oor alles en almal. En daarvoor aanbid ons u. Daarvoor gee ons u die eer wat u toekom. So Vader, het ons vanmorgen weer saam geluister na u wet en ons het gehoor dat ons u moet lief hê met ons hele wese, dat ons naaste moet lief hê soos onsself. En ons besef Vader dat ons keer op keer elke week, elke dag, weer skuldig staan voor u. En daarom bely ons vanmorgen, Vader, elke een opreg in ons hart, persoonlik, dit wat, waar ons oortree, hoe ons oortree het. Maar doen ons dit ook as groep gelowiges saam, in skulderkentenis en belydenis, Vader, dat ons u nodig het. Dat ons nie verlossing kan kry sonder u nie, dat ons nie sonder u seun Jesus Christus kan lewe nie. Wil u ons nuut maak? Wil u ons harte verander? Wil u ons deur die Gees al meer en meer getrou maak, al meer en meer gehoorsaam maak, sodat ons u mag ken en u mag dien soos wat u ook verdien? Ons dankie Vader dat ons as gelowige gemeenskap saam vir mekaar kan voorbidding doen. En in hierdie tye dink ons in die besonder aan Matthys en die seer wat hy het met die afsterwe van sy ma. Ons bid Vader dat u hom sal omvou in u arms van genade, dat u hom die vertroosting sal gee wat net u kan gee. Dat elkeen wat glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe het. So bid ons ook vir Tannie Sue wat op hierdie stadium siek is en in die hospitaal is. Ons bid ook vir Amanda wat haar ondersteun van afstand af. En Here, in hierdie omstandighede is dit regtig moeilik. Ons vra Vader dat u krag na kry sal gee, dat u elke een sal bystaan en as dit u wil is, ook persoonlik sal vertroos in hulle omstandighede. Ons bid dan ook Vader vir ons gemeente waar ons op hierdie stadium nie noodwendig fisies by mekaar kan wees nie. Geef Vader dat dit nie sal maak dat ons verslap in ons verhouding met u nie, dat ons nie sal verslap in ons geloofsbande met mekaar nie, dat ons nie sal verslap in ons omgee vir mekaar nie. Ons bid dan Vader dat u ook met ons sal wees as ons nou u woord oopmaak, neem weg dit wat skeiding maak tussen u en ons en gee dat ons die woord sal hoor na die mening van u Gees. Ons bid dit om Jesus Christus ontwil. Amen. Ons lees vanmorgen saam uit die woord van Here uit Jeremia. Jeremia hoofstuk 48. Jeremia 48. Ons is nog besig met ons lees en preekreeks. Jy sal sien op die skerm, dit is die tekste vir hierdie week. Ons sal weer 'n boodskapie uitstuur, net met hierdie selfde skyfie ook. Maar neem asseblief die tyd en skryf vinnig hierdie gegevens af. Maar vanmorgen staan ons saam stil by Jeremia 48. Jeremia 48 vanaf vers 1 tot en met vers 15. Oor Moab, so sê die Here die Almagtige, die God van Israel, elende wag vir Nebo, want hy word verwoes. Kiriatayim word verneder en ingeneem, die vestingstad word verneder en platgeslaan. Die roem van Moab word nie meer gesing nie, sy ondergang word in Gesbon beplan. Kom ons roei daar die nasie uit, ook aan Madmen word 'n einde gemaak. Die swaard is agter jou aan. Van Goronaim afklink smartkrete oor die groot verwoesting en ondergang,
Moab word uit mekaar geskeer, smartkrete weer klink in sy dorpies. Sy mense klim huil, huil die opdraande na Luchit toe uit. Benoude smartkrete oor die ondergang van Moab weer klink op die pad af na Horonaim toe. Vlug, probeer wegkom. Word liever soos 'n kaal bossie in die woestyn, omdat jy jou vertroue gestel het in wat jy self gedoen en vergaar het, word jy ook 'n gevangene en word Kemos in ballingskap weggevoer, saam met sy priesters en sy amptenare. Die verwoester pak elke stad, nie een kom vry nie. Die Jordaanvallei gaan tot niet, die hoogvlakte word verwoes, want die Here het gepraat. Laat Moab vlug, want die land lê in puin, sy stede lê verlate, sonder inwoners. Daar is 'n vloek op elke een wat traag is om die werk te doen wat die Here hom gegee het, op elke een wat sy swaard nie vrylik bloed laat vergiet nie. Moab sit van sy jeug af rustig so ongestoord soos wyn op sy afsaksel, wyn wat nie van een kruik in 'n ander oorgegooi is nie. Hy is nooit in ballingskap weggevoer nie, sy smaak het dieselfde gebly, sy geur het nie verander nie, maar daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek mense stuur wat wyn uitgooi en hulle sal Moab uitgooi. Hulle sal sy kruike leeg maak, sy wynkanne stikken slaan. Moab sal by Kemos nie hulp kry nie, net so min as wat Israel hulp gekry het by Bethel op wie hy vertrou het. Hoe kan julle nog sê, ons is soldate, ons is manne wat reg is vir oorlog? Die verwoester is al op pad na Moab se stede toe en die keur van Moab se jong manne is op pad na hulle dood toe. Ons teks verse 10 tot 12, kom ons luister saam. Daar is 'n vloek op elke een wat traag is om die werk te doen wat die Here hom gegee het. Op elke een wat sy swaard nie vrylik bloed laat vergiet nie. Moab sit van sy jeug af rustig, so ongestoord soos wyn op sy afsaksel, wyn wat van een kruik in 'n ander oorgegooi is nie. Hy is nooit in ballingskap weggevoer nie, sy smaak het dieselfde gebly, sy geur het nie verander nie. Maar daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek mense stuur wat wyn uitgooi en hulle sal Moab uitgooi, hulle sal sy kruike leeg maak, sy wynkanne stikken slaan. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons het hierdie afgelope week stil gestaan by die openbarings aan die nasies. Dis natuurlik hoe hierdie gedeelte bekend staan as die openbaring aan die nasies, omdat dit God se openbaring is aan al die nasies wat eintlik maar rolspelers was in Juda se bestaan. In hierdie afgelope paar hoofstukke wat ons gelees het en die paar wat ons nog moet lees, dan praat die Here spesifiek met hierdie lande in die eintlik maar naburige lande van Juda. En dan kan ons kyk ook, wanneer ons hierdie saam gelees het, dat dit 'n spesifieke volgorde volg. Dit is eintlik geografies van aard, want die openbaringe begin suidwes by Egipte. Dit beweeg dan op na die Filistyne, reg wes van Juda. Dan beweeg dit na Moab aan die ooste kant, reg oorkant die Filistyne. Dan na Edom in die suide, Damascus in die noorde, Kedar suid en Gazor noord, en dan laastens Elam, noordoos van Babylon, en natuurlik ook dan Babel self. Al hierdie rolspelers word in geografiese ligging met betrekking tot Juda aangespreek. En elkeen word in sy eie konteks aangespreek. Moab, waarby ons vanmôre stil staan, was 'n land van oorvloed. Hulle het goeie reën gehad en was 'n goeie reënvalstreek met die twee riviere weerskante van Moab, wat natuurlik gehelp het om hierdie landbou bestaan van die Moabiete te voed, sodat hulle uiteindelik vertrou het op hulle landbou vir oorlewing. Hulle was gemaklik met wie, wat en waar hulle was. En dit is hierdie gemak wat ons Here vanmôre aanspreek. Dit is eintlik maar 'n ongesonde gemak. Gemak is uiteindelik sekerlik een van die dinge wat meeste gesinne nastreef. En ek dink in die besonder eintlik finansiële gemak, sodat 'n mens nie hoef te bekommer oor jou kinders se deelname aan buitemuurse aktiwiteite nie, aan die feit dat hulle na 'n goeie skool toe kan gaan, dat jy weet hulle kan universiteit toe gaan. Gemaklik in die sin dat jy
dat jy weet dat jy en jou gesin aan die einde van die jaar een heerlijke vakantie langs die see kan gaan hou. Gemakkelijk in die sin dat jy nie bekommerd is oor kos of oor jou kinders, as jy jouself dalk bederf met die ietsie hier die maand nie. Jy wil gemakkelijk wees in jou aftrede, seker wees dat die dag wanneer jy aftree, daar genoeg is, sodat jy sinvol en lekker kan aftree. En dit is sekerlik nie een slechte ding om na te streef, om gemakkelijk te wees nie. Maar is ook gemak in die context van die geestelike, die emotionele en die fysische toestand. Dit is uiteindelik om gemakkelijk te wees in die aspekte, in die feit dat ons in een bekende omgeving wil bly. En daar is seker bepaalde veiligheid wat hiermee gepaard gaan, om bekend te wees met een bepaalde manier van doen, om bekend te wees met een manier waarop ander mense dink, om seker te wees dat wanneer ons saam oor een onderwerp praat, dat ons gedagtes eintlik amper kan deel, omdat ons weet ons dieselfde denke deel. Dit is gemakkelijk om te weet, daar is een sekere manier van doen en dink en aanbid, en hierbinnen is jy veilig. Jy weet wat om te verwag, en jy weet wat is vir jou gezond en wat is nie. Die probleem is wanneer iets van buiten hierdie gemakzone kom, en het kom indruk, omself indring in hierdie gemakzone. Die probleem hiermee is dat dit dikwels seer maak. Kom, ons noem dalk net een of twee praktiese voorbeelde. Ek dink ons hoërskool kinders, die tieners, hulle beweeg constant in dieselfde omgeving. Daar is eintlik spasies wat elke een vir homself by skool en in sy vriendekringe skep. Gewoonlik is daar 'n vriendskapkring, 'n plek waar binne mens veilig voel om by mekaar te kom. Daai een plek waar ons pauses gaan sit en waar ons altyd met mekaar kuier. Maar dit is die oomblik wanneer iemand binne in daai kringetjie in beweeg. As ons as 'n groepie aankom en iemand sit op ons plek waar ons pauses altyd sit. Dit is daai oomblik wanneer ongemak begin, wanneer my rus verstoor word, wanneer dinge eintlik maar die wêreld op sy kop draai. En dis ook maar wanneer die kloue uitkom. Dalk 'n bietjie nader aan die hart is wanneer daar 'n nuwe dominee in die gemeente instap, of dalk 'n nuwe ouderling in my wijk is, of dat daar 'n nuwe diaken is. En die reaksie wat 'n mens dikwels kry as die nuweling is, maar die vorige dominee of ouderling of diaken het nie dinge soos dit gedoen nie. Jy doen dinge nou heel anders. En natuurlik word hiermee geïmpliseer dat hierdie nuweling in lyn moet kom met hoe dinge altyd gedoen is. Want binne hierdie raamwerk voel ek veilig. Voel ek gemaklik met myself en die ander wat saam met my hierdie spasie deel en uiteindelik verstaan dat dit die reëls van hierdie spasiekie is. Ons moet vir mekaar sê dat ongemak ook baie keer 'n geldige rooi lig kan wees wat 'n mens waarsku dat hierdie situasie waarbinne jou bevind en dit wat jou ongemaklik laat voel, 'n rede is om daar uit te beweeg. So ja, dit is geldig dat soms ongemak vir 'n rede daar is en 'n geldige rooi lig is. Maar ongemak, so lees ons eintlik vanmôre, is nie noodwendig altyd 'n slegte ding nie. Want dis binne in hierdie situasies van ongemak waar die Here dikwels verandering teweegbring. Verandering in gedrag, verandering in verhoudings, verandering in denke. En dis hier waar groei plaasvind. Jy sien, op 'n gemakstoel, wanneer jy op jou gemakstoel sit, dan groei jy soos ek net in die breedte. As mense agteruit hierdie gemakstoel uit opstaan, dan begin 'n mens jou geloofspiere oefen. Want dan begin bloed, suurstof vervoer ook na die verskillende dele van jou liggaam, vooral na jou hande, jou voet en jou brein, die manier wat jy dink, dit wat jy voel, dit wat jy doen, en dis wat die Here doen wanneer hy ons ongemaklik maak. Hy lig ons uit hierdie gemakstoel waar ons net in die breedte groei, lig hy ons uit en hy sê vir ons, kom oefen,
beweeg een bietjie. Laat daar gezonde zielstof uitkom bij hoe jij denkt, hoe jij voelt en hoe jij doet. Wanneer ik mijzelf met mensen omring wat net denk zoals ik denk, dan leer ik nooit om mijn standpunten te verdedigen. Nie. Leer ik nooit om een zaak te beredeneren en word gelovig is dikwijls in daardie spasie vastgevangen waar hulle eintlik nie weet wat en wat om te sê as iemand hulle geloof bevraagteken nie. En hierdie is die hart van die saak wat die Here vanmôre aan Moab of by Moab wil aanwakker. Wat hy via Moab ook met ons wil aanspreek. Wanneer die Here met Moab praat, dan sê hy, julle Moab, julle sit gemakkelijk in julle voorspoed en in julle vrede. Gemakkelijk in jou gedagtes dat alles wat jullie het, jullie zelf vergader het, zelf bij elkaar gemaakt het, zelf vermag het. Maar Moab hou nie rekening daarmee dat God is nie. Hy weet precies wie hulle is, want hy is bo tyd verhewe. En wanneer hy dan met Moab praat, dan praat hy met hulle in die context van hulle totale bestaan. En hy weet in wat sy groot gemakstoel hulle nog die hele tyd sit. Want Moab het sy ontstaan in Genesis 19. Is eintlik 'n redelike siek story. Want dit is 'n oomblik waar Lot se dogters na die val van Sodom en Gomorra hulle pa dronk maak en besluit om geslagsgemeenskap met hom te hê. En vanuit hierdie sondige vergryp word daar twee seuns gebore. Die een se naam is Ammon en die ander een se naam is Moab. Hierdie losbandige manier van doen verlaat nie vir Moab nie. Hulle sien Moab, Lot se, wat noem een mens dit, Lot se kind, Moab, wat veronderstel is om die Here te ken, Moab word die verteenwoordiger in die geschiedenis van een losbandige manier van dink en doen. Want wanneer Israel uit Egypte uit terugtrek na die beloofde land toe, dan moet hulle deur Moab trek. En hier lees ons die verhaal van Balak en natuurlijk Bilam, wat saam zweer en waar Bilam natuurlijk ken die geschiedenis waar Bilam aanvankelijk eerst die volk wil vervloek en dat die Here dan die donkie uiteindelijk met die engel keer en so meer en dat die donkie met Bilam praat en uiteindelijk haal Bilam en Balak mekaar oor zodat die methode waarop hulle vir Israel natuurlijk van strijk wil bring is dier hulle sedes op die proef te stel. So, hulle stuur hulle vrouwens om die Israelitiese aandag af te trek. En daar lees ons dan uiteindelik dat hulle kompromie aangaan met hulle verhouding in God. Hulle wil sy beskerming en bystand hê, hulle wil hê God moet hulle God wees, maar in dieselfde asem wil hulle rondslaap met Moabse vrouwe, wat natuurlijk eindelijk ver langs familie is. Moab onderdruk dan ook vir Israel. Dit bly nie net hierby nie. Verder in die geschiedenis, dan is Moab een van Israelse onderdrukkers. In die rigterstyd is dit koning Eglon van Moab, wat Israel onderdruk, en die rigter Ehud, wat koning Eglon met een swaard doodsteek. Hy steek die swaard in sy pens in, sodat die vet oor die handvatsel gaan, en hy nie die swaard kan uittrek nie. Op baie duidelike teken van hierdie vergrype aan voorspoed en oorvloed, selfs hier aan die koning Eglon, wat op hierdie manier sterf. Daar is buite Bybelse bronne wat getuig daarvan, dat daar ander konflikte was tussen Israel en Moab. Moab was 'n konstante doring in Israelse vlees, in Judase vlees. Moab staan uiteindelik dan vir alles wat die Here verag. Mense wat uiteindelik sou sê, ons dien die Here, maar losbandigheid, verleiding, misleiding, verdeeldheid, hoogmoed, onderdrukking, en so kan ons aangaan, al hierdie dinge is deel van hulle bestaan, afgoderij, en so meer. En daarom dat die Here ook dan hierdie profesie aan Moab bekend maak, en ook hoekom dit so 'n lywige profesie is. En in die hart van ons teks staan dan hierdie saak van gemak. Om gemakkelijk te wees met my vrede, my voorspoed, met dit wat ek het, en gemakkelijk te wees met, hierdie is alles ek self wat het vermag het. Een saak wat beide onder Moab en Babels aandag gebring word, want jy sien,
wanneer die Here dan begin praat met hierdie volk Moab, dan praat hij ook met Babel, die mensen wat in dienst van die Here staan om sy profetie uit te voeren. Want je ziet, net omdat jij niet God dien nie, maak dit hom nie minder God nie. Maak dit nie dat sy heerskappy minder geld nie. Want selfs die ongelovige staan in diens van God. Denk maar aan Babel en alles wat tot dusver gebeur het en hoe die Here keer op keer by monde van Jeremia duidelijk maak dat die Here hulle gebruik om sy wil uit te voer. Denk aan die wijze mannen wat aan Jezus eer betoon, wat nie gelovigis was nie. Daar is nog baie voorbeelde, maar die punt wat ik maak is selfs die ongelovigen staan in diens van God. En daarom begin ons tekstvers ook, dit wat ons als tekstvers voorgehou het, ook met een dubbele vervloeking gerig aan Babel. Vervloek is die een wat traag is om die werk van die Here te doen en elke een wat sy swaard nie vrylik bloed vergiet nie. Babel staan in dienst van God, hulle moet die profetie oor Moab voltrek. En die vloek rus op elke Babyloniër wat traag is om te doen wat God van hulle vereis. En wie nie met oortuiging hierdie opdragte van God uitvoer nie. Hierdie woorde is nie soseer een heenwysing na die laksheid van Babel nie, want Babel was al te gretig geweest om Moab van kant te maak. En daarom is die klem nie op Babelse traagheid nie. Maar die klem is eindelijk hier op Godse vast beslotenheid en sy dringendheid om hierdie saak deur te voer. Iets wat vir Moab sê, ons is so goed soos dood. Dis hoe seker Moab se ondergang is. Nou, binnen hierdie konteks, hierdie vereiste van Babelse gehoorsaamheid aan God, omdat God hulle stuur om sy wil te laat geskied, leer ons iets eintlik van die eise van disippelskap. Julle onthou daar die sagte juk en die ligte las waarvan ons vorige week gepraat het, om in gehoorsaamheid God te dien. En hierdie saak moet soveel swaarder juis op ons as gelowiges harte druk, as wat het noodwendig op hierdie Babyloniese harte sou druk. Soveel van ons maak onsself eintlik daaraan skuldig om God net te gehoorsaam wanneer dit vir my voordeel inhou. Dit noem ek die gelowige in 'n gemakstoel. Om net op te tree wanneer navolging van Christus vir my voordeel inhou. Verder sit ons in gemak en ontvang en verteer en hou aan om hierdie skatte van die evangelie te ontvang en vir onsself te hou sonder om dit te deel. En dis nou typies waarvan ons Here praat as hy met Laodicea in Openbaring 3 praat, as hy hulle aanspreek oor hulle lou geloof. Julle is nie warm nie, julle is nie koud nie, julle is lou. Julle is net gemaklik met waar julle is. Julle is gemaklik sonder te veel versteurings. Dit is duidelik, geliefdes, dat die Here nie tevrede is met hierdie type geloof nie. Wanneer hy praat oor navolging, oor disippelskap, dan gebruik hy woorde soos selfverloning, opoffering, kruisdra. Dus daar is duidelik moeite aan die kant van 'n disipel van Jesus as ons hom volg. Dit bly 'n las, ja, 'n ligte las, 'n sagte juk. Maar dit bly daar, hierdie las is daar. Dit is nie 'n gemakstoel geloof nie. Wanneer ons echter in hierdie gemakstoel in die geloof bly, is daar dikwels 'n onwilligheid om juist op te staan vir dit wat reg is. Want as ons opstaan vir dit wat reg is, mag ons hierdie bootjie dalk laat kantel. Sal ons die vrede en die rus versteur. En daarom het ons 'n vrede ten alle koste mentaliteit. Dis wanneer die bose natuurlik begin gedei, wanneer goeie mense niks doen nie. En wanneer ek sê goeie mense, dan sê ek dit in die context daarvan dat geen mens op aarde goed is behalwe een, en dit is Jesus Christus gewees nie. Ons almal het sonde en daarom is nie een van ons goed nie, maar ons word in Christus niet gemaak, en daarom
Daarom wanneer ek praat van goeie mense, dan praat ek van kinders van die Here wat nie dink en nie doen. So wanneer jy weet wat die regte ding is, goeie mens, en jy doen dit nie, sê die Here, is dit sonde. Al wat nodig is vir die bose om te seëvier, is vir die kinders van God om niks te doen nie, niks te sê nie, en niks te hoor nie. Passiviteit en gemak is die sake waaroor die Here uiteindelik vir Moab en Babel en natuurlik vir homself ook aanspreek in hierdie gedeelte. Moab, een land van oorvloed, op die Jordaanvlakte, een land wat geken is vir sy wynbou, een land met goeie reëns, en dan uiteindelik maak hulle ligging ook dat behalwe vir die woelinge met Israel, hulle nie regtig enige bedreiging gehad het van vreemde lande wat hulle wil kom aanval nie, want aan die een kant het hulle die woestyn as beskerming en aan die ander kant die see. So hulle is half beskerm van die elemente. Moab is die kenteken van 'n gemaklike lewe. Min gevegte, oorvloed, genoeg reën, en wanneer die ander lande droogte het, ek dink maar aan Rut en Naomi se geskiedenis, wat hulle Naomi dan trek, na Moab toe, sy en haar man en haar seuns, omdat daar droogte in Israel is, dan trek hulle Moab toe. Wanneer ander lande droogte het, dan het Moab oorvloed. En dan vers 11 tot 12, word hierdie saak dan met die beeldspraak aangespreek, wanneer ons lees, Moab sit so ongestoord soos wyn op sy afsaksel. Nou destyds sy wynmaakproses sou inhou dat die druiwe gepars is en dan dat die sap dan in die houers gebere is totdat dit begin fermenteer het. En as die wyn begin fermenteer het, dan het daar 'n afsaksel gevorm aan die onderkant van hierdie houer. En dan was daar bo dit 'n helder skoon deel wat dan nou die wyn was. Nou wat dikwels gebeur het is dat hier die wyn nou oor en weer gegooi sou word om hierdie proses aan te hou en dat die wyn sy smaak behou en dat dit eintlik maar lekkerder word. So dit is die hele tyd oor en weer gegooi van tyd tot tyd. Nou sou daar weer 'n afsaksel vorm en die proses herhaal homself so 'n paar keer. Die wyn word dus kort versteur in hierdie oorskinkproses. Die proses is bedoel om die wyn te verfyn, om dit suiwerder te maak. Nou wanneer hierdie prosedure nie gevolg is nie, dan het hierdie afsaksel hieronder bly lê, en dan het dit suur geword. Het dit hierdie smaak deurgesuiwer na die wyn, en dan sou die geur en die smaak uiteindelik van vrot afsaksel die geur en die smaak van die wyn word. Dit is waarna die Here verwys by monde van Jeremia as hy sê sy smaak het dieselfde gebly. Sy geur het nie verander nie. Sonder konflik en versteurings het Moab bedorwe geraak. Hulle het gemaklik geword in hulle eie vrot afsaksel. En nou gaan hierdie bedorwe wyn uitgegooi word. Stikkend geslaan word. En die Here het deur Babel voltrek wat hy in Jeremia profeteer het. Daarom wil ek dan prakties daarby uitkom, geliefdes, dat 'n gemakstoel nie bedoel is vir 'n gelowige nie. Ons God roep ons nie om gemaklik te wees nie. Hy roep ons om sy las en sy juk op ons te neem. Wanneer ons gemaklik raak, want dit is ook moontlik om gemaklik te raak binne hierdie opset van las dra en juk dra. Wanneer ons dan binne hierdie gemak verval, dan versteur die Here dikwels hierdie valse vrede wat ons het, sodat ons aan die beweeg kan kom, sodat ons nie vrot word en 'n vrot geur versprei nie. In hierdie laaste paar maande is dit al waaraan ek kon dink. Dat iets soos hierdie pandemie 'n wekroep moet wees van die Here
vir gelowiges wat in hulle gemakstoele gaan sit het. Waar ons sondag vir sondag kerk toe gaan, en dan hierdie uiteindelike routine word, dit is gewoonte, en per geleentheid is ek sommer maar ook nie eindelijk lus nie, want ek verkies die gemak van my rusbank, bo die harde sitplekke in die kerk. Maar dit word een routine, dit word iets waaraan ons nie dink nie, en ewe skielik kan ons nie meer in die kerk byeenkom nie. Waar ons word so vasgevang in ons gemakzones, dat wanneer een nieuweling instap in die kerk, dit dikwels soos 'n indringer voel. Dat net die gedagte om die evangelie buite my, buite jou, buite ons, nee, buite die Here se kerk se mure te gaan verkondig. Dat ons mense ontstel, want dan moet ek buite my gemaksone beweeg. Ek voel veilig binne hierdie vier mure, maar wanneer die Here my vereis om sy woord uit te dra, dan raak dit moeilik. En omdat hy vir ons lief is, daarom het hy hierdie situasie vir ons kom versteur. Hy versteur ons vrede, en hy vra van ons in hierdie tyd, soos in Romeine 12, om ons denke te vernuwe. Hy beweeg ons na 'n media wat ewe skielik wêreldwyd toeganklik is. Dink aan ons eie gemeente, ons internet toegang of ons internet teenwoordigheid was baie laag, indien dit enigszins eintlik iets was. En skielik gebruik die Here hierdie omstandighede om die evangelie, om hierdie boodskap oor die wêreldwyd te stuur. Dat ons as gemeente vir tyd en wyl via die internet by mekaar moet uitkom, breek uiteindelik ook ons gemakzones af. Want ewe skielik is dit nie meer alles net die gebou en die vier mure en die boodskap op die sondag en dan as ek gelukkig en ek gaan aan met my lewe nie. Ewe skielik moet ons buite die boks dink. Ewe skielik begin ons verlang na die byeenkomste. Ewe skielik laat die Here ons dink wat ons gehad het. Laat hy ons dink aan dit wat ons nou doen. Laat hy ons fokus op dit wat hy wil hê ons moet uitvoer. Dat ons nie traag sal wees om te doen wat God wil doen, gedoen wil hê nie. Omdat ons nie die evangelie vir onsself sal hou nie. Ja, dit beweeg God se kinders van die gemakstoel af. Dan sit jy nou by jou huis op jou gemakstoel en jy sê maar ek doen nie. Ek is nou gaaf dat jy dit vir my sê, maar is hierdie nie meer gemakstoel om by die huis se erediens te kyk nie? Miskien moet ons sê o die ironie. Maar kyk vir oomblik hierby verby en dan sien en dan hoor ons hoe dat die Here besig is om te beweeg. Hoe die Here besig is om ons te beweeg sodat ons nie in hierdie gemakstoel geloof bly sit nie. Omdat ons besig was om in die breedte van ons gemakstoel te begin groei, waar ons die evangelie vir onsself hou, waar ons het sondag na sondag hoor, en dis gaaf, en dit gaan in my hart in, en dis waar het bly. En nou gebruik die Here hierdie omstandighede, dat ek op hierdie manier die evangelie moet verkondig, en dat het dan nie net hier bly nie, maar dat het wyer strek. Sien hoe die Here ons uitroep uit hierdie gemakstoel uit, om ons geloofspiere te begin oefen. En daarom is dit my bede, dat ons dit sal insien, dat ons sal besef dat ons nie gemaak is, om in hierdie gemakzones te bly nie. Mag ons in hierdie grendeltyd nie terugval in ons ou gemak nie, na die tyd nie. Mag ons deur die Heilige Gees constant versteur word, om op te staan in actieve gehoorsaamheid. Mag ons toegewyd wees en nie stil bly nie, nie doof wees nie, nie blind wees vir die dinge wat God oor ons pad bring nie. Mag ons juist daar tot eer van die Here in gehoorsaamheid optree. Mag ons visie vir die lewe in lyn wees met God se wil. Amen. Kom ons bid saam.
Almachtige God, Ewige Vader, ons dank U, Vader, vir die voorreg om U kinders te wees en vir die voorreg om nie in 'n gemakstoel vasgevang te bly nie, dat U ons so lief het, dat U ons beweeg, dat U ons aanroer, dat U dalk in 'n seermaakproses, omdat hierdie nie gemaklik is nie, hierdie is nie lekker nie, Here, maar dat U hierdie gebruik om ons te verander, om ons te beweeg, sodat ons U sal ken, sodat ons U sal dien, maar dat ons U ook sal uitdra, dat die wêreld oor sal hoor wie U is, U sal aanbid en U sal verheerlik. So bid ons dan nou ook, Here, dat U woord nie hier sal bly nie, dat elke een wat hierdie boodskap vandag luister, dit sal aanstuur vir iemand wat weet, wat hulle weet dit nodig het, om die evangelie te hoor, om dit uit te dra. Dankie, Here, dat ons ook vir mekaar mag voorbidding doen en dat ons in die besonder in hierdie tyd vir ons gemeente mag voorbidding doen. Geef Vader dat ons nie in gemakzones vasgevang sal word nie, maar dat U ons sal aanhou beweeg. Ons bid ook, Here, vir ons landse regering, waar daar baie dinge is waarmee 'n mens eintlik en 'n mens se binneste worstel rondom besluite wat geneem is, wil U ons regering die nodige wysheid en insig gee om hierdie ongekende tyd wat niemand van ons al ooit deurgemaak het nie, reg te bestuur sodat dit volgens U wil sal wees, omdat U ook hierdie regering oor ons aangestel het. Ons dank U, Here, vir U genade, U liefde en U trou. En dat ons ook in hierdie tyd in die besonder U liefde tasbaar mag beleef. Mag ons oë oopgaan vir die eindelose genade wat ons elke een op hierdie stadium tuis beleef. Dit bid ons nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. Mag u 'n heerlike en 'n geseënde Sondag verder hê. Totsiens.